Oké, welkom almal terug in die vierde deel van leidend en bedrywend. Nou gaan ons kyk as daar 'n tydwoord in jou sin is. Hoe moet jy dit doen? Die eerste ding is jou tydwoord kom altyd voor deur. So, byvoorbeeld in verlede tyd gaan ons sê is deur. Toekomende tyd sal en dan jou tydwoord deur. Right. Die reëls nommer 2 en 3 bly presies dieselfde. Nou goed, kom ons kyk na 'n voorbeeld. Die hond het gister my sussie gebyt. Die hond het gister my sussie gebyt. Ons gaan gou-gou ons stappe deur. Die hond onderstreep ek eenmaal vir my subject. My sussie is my object in hierdie geval. Ek onderstreep hom twee keer. Ek begin met die woorde wat twee keer geonderstreep is, so my sussie is gister, hierso is my tydwoord, voor deur. My sussie is gister deur die hond gebyt.